Vandag gaan ons die beginsel geleentheidskoste behandel. Geleentheidskoste ontstaan omdat ons in die gemeenskap beperkte produksiefaktore het, maar ongelukkig onbeperkte behoeftes. En as gevolg van die beperkte produksiefaktore moet ons in die samenleving as huishoudings, sowel as firmas of besighede, keuses uitoefen. En hierdie keuses stel dan bekend geleentheidskoste. Wat is geleentheidskoste? Geleentheidskoste is die tweede beste alternatief wat jy bereid is om prijs te gee. As jy gaan na Watershed concert in Durban, en vir die dag moet jy 'n dag se onbetaalde verlof neem, waarvoor jy R500 opoffer, dan beteken dit dat die R500 wat jy opoffer, die geleentheidskoste verbonde is aan die bywoning van die Watershed concert in Durban. Maar, as dit net so twee alternatieve is, is dit natuurlijk baie makkelijk om die geleentheidskoste te bepaal. Wat gebeur as ons meer as een alternatief het? Kom ons sê bijvoorbeeld, ek kan TV kyk, of ek kan 'n sokker wedstryd by die stadion bywoon, of ek kan studeer vir die eksamen. As ons drie alternatiewe het, kyk ons altyd weer eens na die tweede alternatief wat ons dan prys gee. In hierdie geval, indien ons die sokkerwedstryd in die FNB stadion in Johannesburg bywoon, wat is die geleentheidskoste wat ter sprake is? En in hierdie geval, die alternatief wat na die sokkerwedstryd staan, is dan ons geleentheidskoste. In hierdie geval is dit die studies vir die eksamen wat jy opoffer. Maar wat gebeur as jy besluit om wel te gaan studeer? Wat is die geleentheidskoste van studies in daardie geval? En dan kyk ons weer eens na hoe die volgorde van hierdie keuses verloop. As 'n mens gaan studeer, dan sal 'n mens sê dat die geleentheidskoste van studies is die TV kyk wat jy opoffer. Miskien jou gunsteling program in die geval. So as ons sokker gaan bywoon, dan is dit die studies wat ons opoffer. Maar indien ons studeer, dan is dit die TV program wat jy wil kyk, wat jy prys gee.